jy vang, eet ek rou op. Vandag is die dag wat jy nooit sal vergeet nie, stafsister Linda Groenewald. Ek sal het aanteken, dokter Johan Leroux. MBCAB, 10 tot 12 en 3 tot 5 namiddag. En o ja, R3.50 asseblief. Hou vas. En as jy los, druk ek jou tot jou ribbes kraak. Probeer. O, so, ne? Vang! Ek het 'n byt. Sal ek 'n pleister opsit? Ek het hom. Kom hier. Waar gaan jy hang, Johan? Voor die kaggel. Dan neem ek 'n foto van jou en jou vis en ons wys hom eendag vir ons kinders. Ooh, ons hang voor die kaggel, hè? Ons wys hom vir ons kinders. Blou oog, nou het jy daardie bekkie van jou verby gepraat. Terloops, die antwoord is ja. Ek het jou niks gevra nie. Maar jy het my daar gevra om te trou. Ag, Johan. Ek dacht jy praat van kinders en kaggels. Jy wil toch nie in sonde saamlewe nie. Jy weet mos ek jou lief. Dan trou toch sekerlik nie so groot sonde nie. Of is dit? Dis nie net dit nie, Johan. Partykeer is liefde alleen nie genoeg nie. En wat van iets is aanvaarding? Maar dan is die probleem opgelos. Ek aanvaar jou, jy aanvaar my. Ek praat nie van ons nie, Johan. Ek praat van ons mense. My mens is nie jou soort mense nie. Die werelde waarin ons groot geword het, alles is net so anders. Jy sal sien as ons al kom. Nou ja, stay dat ons ry. Ek wil gou gaan aantrek dat ek daarom ordentlik al lyk van my skoonouers. As ek by jou is, is net ek en jy, dan lyk alles so maklik. So moontlik maklik. Ons loop weg vir die naweek. Johan kan partykeer so ligsinnig wees. Ag, hy werk hard genoeg by die hospitaal, gaan hom sy bietjie plesier. Dis nie wat ek bedoel nie, Charles. Daardie Groenewald meisietjie is nie goed vir sy reputasie nie. Hemelie, praat asof sy besmet is. Sy is 'n stafverpleegstukkie, dis erg genoeg. Johan is 25, dis tyd dat hy aan trou begin dink. En die soort meisie bederf sy kans. Hy is seker oud genoeg om self sy vrou te kies. Jy bedoel toch nie vir een oomblik. Ek sal nie toelaat dat my kinders met enigheids minder as die beste tevrede is nie. Dit geld vooral vir Johan en met wie hy gesien word. En wie gaat besluit oor die beste, hulle of jy? Iemand moet besluit en as het van jou moet afhang. Kan jy nie verstaan, Charles? Het is uit liefde vir my kinders wat ek begaan is. En as hulle verkeerd trou, is het hulle wat daardie ongelukkig gemaakt sal word. Het sal nie dat ek nooit moeite gehad nie. Maar ek bekommer my oor Johan. Ek dink ek moet iets vir sy verjaarsdag reël. Sorg dat hy weer die regte soort meisies te sien kry. Ek wil hy nader aan sit met 'n meelsteen om die nek wat net agter sy geld aan was nie. Ek weet waarvan ek praat.
Ja, Yvonne. In die 30 jaar van ons trouw je nog nooit opgehou om mij daar aan te herinneren. Wat zou van jou geworden het zonder mij? Zonder die firma wat mijn pa in die grond het moest opbouw? En wat zou van jou pa's firma geworden het na zijn dood, als ik het niet oorgeneem het nie? Grootheidswaan pas niet bij een klein mens, nie, Charles. Een dag zal je te ver gaan. Laat het maar gerust aan mij oor om te besluiten hoe ver ik te ver kan gaan. Mag, maar je lijkt goed. Maar wat heb je nou weer hier aangedragen? Je is ook net een jong hondje. Johan Leroux, ik heb nog geskryf. Leroux? En van wat Leroux is jij? Het vroeger daar een skeelkoot Leroux op die dorp gewoond, maar hij was niet mooi recht in zijn kopie. Dokter Johan Leroux, pa weet moos. Oh, je brengt toe een dokterszak. Maar ons het mos die ziek mensen hierop goed gegund nie. Dag, my kind. Hallo, mama. En dis die Johan wat Linda so baie van geskryf het. En toe? Wat een traan is het nou, hè? Wees eens weer maar wat mijn jaren laatst gezien. Dat is recht, Sarah. Die oude ding wil ons in die laatste tijd van die ochtend door die aand grens als een mens net jou naam noemt. Ik denk ze is bang je trouw buiten jouw klas. Verskoon maar die oude krok, Johan. Hij heeft nog nooit de vrouw zijn hart verstaan. Nie. Daar een. Help hem maar, doktertje. Stadsjappie, hè? Ga slag om, jong. Die nonna en die baas dokter gaan de moeren samen nemen als ze rijden. Dat is om een soepje dakbaan. O, meiden met knopjes. Ja, je kan maar lachen, dokterkie. Maar jullie reden het ons uit die hemel uitgeput. Oormore is hierdie ou wereld van ons weer een blomte. Het is jouw dokterkie wat het vir jou gebring het, my kind. Hy is goeie geluk vir jou. Drink aan, zie je nog schapen? Nieuw was. Thank you.
Voor mijn schouders. Op een zijbeen. Eén zijbeen van jou. Wat de drommel gaat nou aan. Wat het nou gebeurt, Johan? Morgen het zijn been slecht gebreken, Lip. Strunka, gaan halen mij twee zulke takken. Het ons vast maar goed, hoor. Ja, daar is touw achter op die bak. Ons zal hier die been met spak om, Lip. Orgel maak. Knes maar op je tanden, dit zal een beetje zeer wees. Nee, maar nee. Ik ga zo lang die bakje omdraaien. Hij is weer gekregen. Linda, kreeg kussen in mijn tas in de kar. En onze spalken nodig. Kom maar, zuster. Hier nog een paar kussingslopen op. Je staat niet genoeg verband. Spuiting geven. Ons moet hospitaal toe met hom. Het is niet mooi breek nie. Jy sal nie kan ry nie, Johan. Al die druwe is onder water. Ag, jy moet dit toch. Bring ook water en een paar skoon handdoeke. Ons sal hom dan maar hier moet reg sien. Daar, hier joh. Ik heb jongens gezegd, dokter. Het is ons wereld wat de man zo maakt. Zo ja. Het is voorlopig al wat ons voor kan doen, tante. Morgen is hij weer paardfris, maar we zullen hem zo gauw mogelijk bij het dorp krijgen. Hier been moet in gips. Het is goed, zo joh. En dank je voor wat je gedaan hebt. Kom, Maaikie. Die kinders het hard gewerk en goed gewerk. Kom ons, dan kry vir iets vir die dors. Jy het mama se hart gesteel. Hoe weet jy dit? Ken ons my ma. Dankie, Johan. Ek sien ons het met twee siek mense op die plaas. Een afbeen sien en een been af dokter. Maar hier is een medicijnetje. Een ou boerenraad. Dank je. Nou het je pa's hart opgesteel. Je weet, is hy hier so snapsie van zijn kostbare poggies voor iemand in een propjes kink. Je weet, je pad is loop. Johan. Je hebt mij nooit gezegd, je gaat daar die meisjes samenbrengen, nie? Maar ik het aangeneem maar zo weet.
Dis daarom nou al hoe lang dat ek en Linda... Ek kan my nie voorstel dat sy baie thuis sal voel hier tussen ons nie. Ag, maak jy mos die kans om mense thuis te laat voel. Ek dink nie jy besef die erns van die saak nie. Iemand in jou posisie, Johan. Iemand met jou afkomst. Jy het 'n verantwoordelikheid teenoor jouself. Dis so maklik vir 'n meisiekie wat niks gewoons is nie, om 'n jag te begin maak op jou geld en op jou stand. Ek het Linda Groenewald lief. Moenie verspot wees, Johan. Maar ek het dan gedink, maar sou bly wees om te hoor dat ek uiteindelik van plan is om te trou. Trou? Toch seker nie met 'n kerkmuis en 'n geldjagter nie. Ek het jou gesoek. Mense, ons kan gerus maar aansit. Jackson is baie besorg oor sy kos. Thea? Professor? Ons is skaapboud dan. Jackson het vanavond eend gemaak. Maar die boud wat ons van Linda se ouers af saamgebring het. Jy weet toch goed, ons eet net gegradeerde slaghuisvleis, Johan. O, my aarde, is jy nog hier. Linda, sal jy maar daar sit. Al wat vanavond my keer is, Sandy. Ek wil juist vraag, hoe vaar sy des daarover sê? Yvonne, eers oor sy net beginne gesels, dan kry ons nie enkele woord in nie. En waarom mag ek nie met my kind se prestasies spog nie? Ek het net een dogter, en ek sal altyd net een hê. En ek is trots op haar. Ja, sy net was op skool al 'n goeie pianiste. Oh, was jy nou saam op skool? Ag, ek dink jy het mekaar ooit ontmoet nie. Wel, mense, julle gezondheid. Gezondheid? Om die waarheid te sê, ma, dit was deur Sanet dat ek vir Linda oorspronklik ontmoet het, nog lang voor sy by die hospitaal begin werk het. En sover ek weet, is hulle nog altyd goeie vriende. Het jy nie nog laasweek 'n brief van haar gehad nie? Ja, nogal so 'n neergedrukte ou briefie. Liewe Linda, Parys is besig om my in te sluk. Waarheen alles nou stuur, weet ek nie. Ek voel of ek maar net meegesleer word. Ek het so verlang na my land en my mense. Iemand om mee te praat. Iemand om raad te gee. Wanneer ek so doelloos ronddwaal met my eie gedagtes, dan dink ek aan al die valsheid van alles. Van hoe my ma my forceer om hier te bly met my musiek te presteer. As sy maar net weet hoe bitter ongelukkig sy my maak, Linda. Ek so baie aan jou en Johan. Nou hoop ek so dat Mani nie julle geluk ook so beter nie. Sy baie gelukkig is in Parys nie. Sanet was nog nooit in haar lewe so gelukkig as jy is nou in Parys nie. Jy moet sien wat haar professore van haar werk sê. As ons in Parys is, boer ek by die modesalonne. Ja, hierdie rok wat ek aan het, is juist jou Jacques ontwerp. 'N vriend van Sanet. Hy het by Belme gestudeer. Stootlike mannetjie. Jacques. Toe ons in Parys was, het Jacques uit sy pad gegaan om my al die modesalonne te wys. Jacques was net jaloers op sy dogter. Dit lyk asof Jacques ernstig en Sanet belangstel. Sal niks verbaas wees as ons nog 'n Parys modeontwerper vir skoonseun kry nie. Sal voordelig wees vir Sanet, want ek het haar nog nooit toegelaat om 'n tuisgemaakte of gekoopte rok te dra nie. En vanwaar het jy daardie rokkie van jou gekry? Ek het dit self gemaak. Jy is knap, my Johanne, ne? Ek dink in elk geval Sanet kon net sowel in die Kaap studeer het. In Parys is sy omring van die wêreld se beste musisi. Ek het die volste vertroue in ons eie universiteite. Ek laat niemand my vertel dat Johan nie 'n goeie dokter is nie. Dankie, pa. Natuurlik is hy. En met die regte vrou en sy kan hy nog die toppunt van sy professie bereik. Ek sê nog altyd dat die regte vrou noodsaaklik vir 'n man se sukses is. Ek het al klaar die ideale vrou vir Johan uitgesoek. Sy die agtergrond en wat by so baie ontbreek.
Ek is afgekeer. Soos die skaap wat op die plaas geslag was en nie op haar tafel mag kom nie. Jy oordeel te gou. Ek oordeel nie. Ek is veroordeel. Ag, Johan, ek het jou gesê. Die kloof tussen jou wêreldse mense en my wêreldse mense is te wyd. Ons is net nie van dieselfde trop nie. Ons is nie kinders nie. Jou pa het gesê jy's taai. Jy sal nie op jou laat trap nie. Dan het jy mos jou antwoord. Maar as jy so taai is, dan sê jy nie toelaat dat vanaand se ding jou ontstel nie. Ek's net taai wanneer ek alleen geraak word. Maar wanneer daar ander mense op die spel is, Johan, ek wil nie jou geluk verwoes nie. My geluk is by jou. Jy sê nou so. Maar dis waar wat sy gesê het. 'N Man het die regte soort vrou nodig. Dis waarom ek jou gekies het. Ek kan nie verwag dat jy jou hele verlede al jou mense moet afskryf nie. Dis nie soos ons dit wil hê nie. Jy ken nog net nie my ma nie. Sy sal verander sodra ons getroud is. Ek is 'n vrou soos sy. Daar's dinge wat ons dieper en vinniger verstaan as julle mans. Maar selfs dan, jy trou met my, nie met my ma nie. My ma het altyd gesê, as 'n vrou trou, trou sy ook met haar skoon familie. Ek is jammer, Johan, dit gaan net nie uitwerk nie. Jou ma het reeds die deur in my gesig toegeklap. Asseblief, Linda, gee my net 'n kans om met haar te praat. Johan, in die heel laaste instansie gaan dit om jou. Ek het 'n lig gekry vanaand. 'N Skerp lig en hy brand, maar dis die waarheid. Ek kan jou nie gelukkig maak nie. Nee, Linda. Los my nou asseblief. Ons kan nie so uitmekaar uitgaan nie. Wat is die verskil? So of op enige ander manier uitmekaar moet ons. Is die patiënt gereed, suster? Ja, dokter. Linda. Dis tyd, dokter. Hoekom vermy jy my? Ek moet met jou praat. Die patiënt wag, dokter. My hemel, dokter, oppas. Die man is aan die dood gaan. Baie dankie. Hoekom sê jy dankie? Omdat jy hom deurgehaal het. Sou my nie vergewe het as hy... Dankie, dokter. Linda, wat is dit met jou? Praat met my. Ons het klaar gepraat op die strand. Het is nou werksure. Maar my goeie hemel, jy kan toch nie vraag... Moet dit asseblief nie vir ons albei moeiliker maak as wat dit is nie. As daar niks verder is nie. Linda. Dokter. Kom ons praat soos groot mense. Die groot mense het klaar gepraat. Nou moet die kinders gehoorsaam wees. Jy is nou totaal onredelik. Nie onredelik nie. Dit ontbreek my net aan agtergrond en verfyndheid. Maar ek is daarom knap met my hande. Nou moet jy my asblief verskoon. Is dit nou al u? Ja, dit is al u, dokter. Ek waardeer dat jy gekom het. Jy besef natuurlik waaroor ek met jou wil praat. Oor dokter Leroux. Bou er toch anders. Jy is plig van begrip. Alle Karoo dogters nie toe nie, mevrou. Net so min soos wat alle stadsmense slim is. Aangesien ons nou albei weet waarom het gaan, is het seker nie nodig om doekies om te draai nie. Ek is begaan oor my seun se toekoms. Baie begaan. Dit het ek agtergekom.
Jy sal begryp dat ek nie kan toelaat dat enigiemand met my kinders omgaan met iemand wat... Nou, hoe sal ek het stel? Benedel stand is nie. Aangezien jy dan self so gestel het, ja. Ek hoop die kinders waardeer die besorgdheid oor hulle. Hulle is natuurlijk al bymondig. Oor ons familiesake kan ons die beste besluit, juffrou Groenewald. Jy moet nie denk dat ek onsympathiek is nie. Ek kan begryp dat iemand soos Johan vir jou 'n aantrekkingskrag moet hê. Moontlik het jy ook al op die een of ander begin reken. En ek vermoed dat jou mens dit nie te breed het nie. Probeer jy my omkoop, mevrou? Jy stel het so grof. Natuurlik, jy weet ook nie van beter nie. Een ding in die lewe my geleer, juffrou Groenewald, en dit is dat elke mens sy prys het. Jy moet ook dink aan jou ouers. Hulle kan die geld toch seker goed gebruik. Ons kan sonder almoes bestaan, dankie. Jy moet dit nie so beskou nie. Kom, ons sê, dis 'n geskenkie vir jou vriendelike samewerking. Kom nou, vat die geld en los my kind uit. Dis toch waarom jy agter hom aanloop. Mevrou Leroux, jy maak net een fout. Dis nie net jy wat my nie 'n skoondogter wil hê nie. Dis ek wat jou nooit 'n skoonmoeder sal kan aanvaar nie. Asseblief, dankie. Org, kan jy my kom haal asseblief? Poetie, dis die tyd vir vrae nie, kan jy kom? Weet Johan van dit alles, Lindaitjie? Ek bedoel, het hy geweet jy bedank? Nee, ma, ek het hom niks gesê. Maar, hy gaan het nie daar los nie. Hy is nie jou kom soek. Wat ga jy dan doen, my kind? Ek weet nie, ma, ek is net so deur mekaar. Wel, ek het nou so gedink, Lindaitjie. Jy sien, ek en jou maat nou ander dag lê en praat. Dit het mos nou gereen en so, en daar is daarop geldjies. Wat moet ek met die geld maak, papa? Ek bedoel, ek en jou maat nou gevoel, ons het nou self nooit die kans gekry nie. Maar ons het nou gereken, ons vir jou een of ander tyd so 'n bietjie wegstuur. Jy weet, oor see. En dan op later geleentheid kan ons weer 'n kansie kry. Pap. Ek wou maar sê, ek dink dit is nou die tyd. Ons kan maar bel om te hoor, staan sake met die plek op die vliegmasjiene. Regtig, papa? Ja, my kind. Maar hoe sal pa die geld kan afknyp? Nou, maar hoe vra jy dit dan nou? Hy sal het moes nie sê as ons dit nie het nie. En sê nou, Johan, kom jy na toe? Moet nie vir jou daar oor bekommer nie. Ek sal sorg dat jou pa met hom praat, nee, ou man. Natuurlijk sal ek. Onthou net, dis nie Johan se skuld nie. Dis niemand se skuld nie. Dis maar so 'n droogte wat gekom het. En die ken ons moes. Papa, moet net mooi werk met hom hoor. Ek sal, my kind. Passasiers wat afreis met Suid-Afrikaanse lugdiens vlug SA024 na Salisbury, Luanda en London. Hulle asseblief nou aanmeld by die internasionale vervoersaal vir uitdaging van paspoortbeheer.
their victory to strike the destruction of others. Mense is nou weer hier. Maar my kind, hoe kan jy dan so iets vra? Dis aan jou verjaarsdag vandag. Ek het vir jou verrassingspartij gereed. Gaan trek jou aan. Die Kaapse spognooiens is allemaal vanavond hier. En het maar vir Linda ook genoeg. Jy hoef jou nie langer te bekommer nie. Die meisie sal jou nooit weer lastig val nie. Wat het ma met Linda gedoen? Wat het ma vir haar gesê? Dis toch nie nou ter sake nie? In die geval gaan ek nou na haar toe. Sy sal vir my sê. Jy sal haar nie kry nie. Die plaasjaap het onder jou uitgeloop. Ek sal haar kry. Al moet ek waar gaan soek. Ek sou nie die moeite doen as ek jy was nie. Ek waarsku maar. Een mens kan soveel slik en dan niks meer nie. Ek dink daar's iets wat jy omtrent Linda Groenewald behoort te weet, my seun. Ek het haar geld aangebied. En sy het aangeneem. Nie Linda nie. So iets sal sy nooit doen nie. Ek het jou van die staanspoor afgesê dat sy net achter jou geld aan is. Nou het sy dit bo alle twyfel bewys. Kom, jou gaste wag op jou. Cynthia het jou lang laas gesien. Johan, jy durf nie so weer weggaan nie. Ek belet jou. Maar jy is laat vanavond. Lyk ek vir jou soos 'n kramgeval. Waar is Linda, liep? Ek moet met haar praat. Sy is nie. Sy is vanmorgen weg. Maar kom in, Oosien. Ons drink koffie en jy maak jou tries. En as jy wil gesels, dan gesels ons. Hoe gaan ek met Orse been omliep? Ja, met sy been gaan, het sal maar eerste klas, dokter. Jy sal nooit sê, dit was gebreek nie. Hy het juist vir Linda nou lughawe toegevat. Lughawe? Dan is dit waar. Het is waar, ja. Ek sê ons. Ek bedoel van die geld. Van watse geld praai jy nou? Die ou vrou en ek het gereken, het sou haar goed doen as haar so rukkie wegstuur oor see om vir alles te vergeet. Jy het haar gestuur? Nou, nie anders. Sy is ons onsinne. Oom Liep, my ma het vir my gesê dat... Die check-affaire. Ja, sy is seker ontsteld geweest daaroor. Maar as jy nou dink, wat anders kon Linda gedoen het? Ek is blij sy die ding sommer plein in haar gesig opgeskeer. Ja. Dokter Kiosien, kyk, ons is nou maar behoeftig so op 'n manier, deur die genade van ons liewe Heer, maar ons het ons trots. Vir ons bestaan rykdom nie uit geld nie. Ek moes dit geweet het. Linda sou dit nooit gevat het. Linda staan met haar vier voete op die grond, dokterkie. Die Karoo het haar van kleins af geleer om vertroue te hê. Ek weet. Daar die vertrouwe het nou ook nou gekry. Maar sy sal wegkom. Ons moet daar net 'n kans gee.
Ek moet weer met haar praat, oom. Nee, kyk, Oseen. Praat gaan niks help nie. My kind is gekwes. En al my gepraat en jou medisyne sal haar die serie nou gesond maak. Oom, dit is geen raad vir my nie. Ek, vir 'n geleerde man soos jy raad gee, al wat ek jou kan vra is, gee haar 'n kans. Moet haar nou weer omkrap. Oom, vra nou 'n ding wat 'n man baie moeilik kan doen, oom. Ek vra 'n ding juist wat net 'n man kan doen. Was jy? Kyk, ma. Ek is lief vir daai meisiekind. Ek het jou 'n vraag gevra. Waar was jy? Waar mense nog mense is. Waar geld nog nie 'n kanker geword het nie. Mense wat nog 'n cheque kan opskeer as dit moet. Was nie veel wat ma daarop kan sê nie, né? Ek het om jou ontwil gedoen. Omdat ek veel meer in die lewe wou gehad het as om belast te wees met 'n klomp armblankes. Vandag sien ek ma vir die eerste keer. Armblankes. En wat is ma self? 'N Armblanke met geld. Dis ma se soort rykdom en dis die rykdom waarop ek spoeg. Met wie praat jy? Ek verbied jou om so met my te praat. Ek sal praat soos ek wil. Dis wat om al lank altyd dat ek dit doen. Is dit waarvoor ek jou groot gemaak het? Waarvoor ek jou al die jare met liefde versorg het? Liefde? Wat weet ma van liefde af? Wie het vir my en Sanet aangetrek as ons vuil is? Wie het vir ons kos gegee as ons honger is? Wie het ons getroos as ons seer gekry het? Betendes. Terwyl ma op die vergaderings en partytjies lê. Is jou pa se bloed wat deurslaan, stink verdank. So iets sou Sanet my nooit aangedoen het nie. Sy weet wat moederliefde werd is. In terme van geld? Ek het nie dit van jou verdien nie. Net so min as wat ma skoondogter soos Linda verdien. Ek sien dit nou, ek sien dit so duidelik. Dis sy wat jou teen jou eie moeder vergiftig het. Nee, dis net andersom. Sy het my gesuiwer van die gif wat in my was. Daarom gee ek vandag nog pad. Jy kan nie dit aan my doen nie. Nee? Nou goed dan. Laat dit vandag uitgesê word. As jy by daai deur uitstap. Vandag is dit of sy of ek. Ek is jou moeder. Kies ek. Kies. Ek het klaar gekies. Is het waar? Je gaat weg. Ik is jammer, pa. Nee, je is niet jammer. En ik ga je ook niet keer. Mooi waar het zei vandaag dat ik voor jou achter gekregen. Dat is niet maar voor. Natuurlijk niet. Maar ik denk dat was de tijd dat zij dit zo zou kon beschouwen. Maar nou? Hoe komt pa met haar getrouwd? Vraag mij een bijrechtig vraag, Johan. Je wilt zeker ook een bijrechtig antwoord hebben. Maar is so iets moontlik na al die jare? Oor haar geld? Dit is nie so maklik nie, Johan. Ek het ambisie gehad. Ek het geweet ek kon bo uitkom, maar ek het 'n kans nodig gehad. Ergens 'n vaste plek te kry, 'n begin. En sy was die mees gesogte meisie in die stad. Pa het haar nie regtig lief gehad nie. Ek weet nie, Johan. Die liefde is so bedrieglik soms.
Sy was nie altyd so gewees nie, Johan. Sy was anders. En ergens diep in haar moet daar nog iets van die mens wees wat sy was. Jy sien, my seun, die ding werk nie altyd net een kant toe nie. Wat sy en my laat doodgaan het, het ek en haar help verkalk. En die ergste is, 'n mens raak gewoond daaraan. Jy vergeet dat het so anders kon gewees het. En nou gaan jy weg. Sal wat ek kan doen? Natuurlik. Ek dink in elke mens se lewe kom na 'n tyd dat hy die liefde herken. En dan moet hy die moed hê om dit te kan volg. Snaaks, nou dat dit gebeur het, weet ek dat ek my hele lewe lank gehoop het vir jou en Sanet. Sterkte, my seun. Sorg dat jy van Lindaatjie terugkry. Maar jy gaan sê oral. Dis eintlik wat ek jou kom sê. Maar jy sê nooit dis ek wat dit gesê het nie, hoor. Hoe mag dat daai sis van my trek my basvelle af? Middag spring aan. Sy gaan nie Engeland toe vir so 3 dae. Daarna gaan sy Parys toe vir so 'n week of wat. Hier. Dis haar reisplan. Jy kan dit maar kry. Maar as jy praat. Sis, hoe gaan het, jong? Johan. Ek is hier, ou boet. Seker maar die lijn, dis. Dis omdat so ver is, jong. Seker maar omdat jy is wat so onverwacht spel. Eindelijk wil ek een guns van jou vra, sis. Mag ek maar? Enige tyd, jy weet mos. Jy weet, Linda's moes nou oorsee. Op die oomblik nog in Londen. Môre vlieg sy Parys toe. Hotel de France, in die Rue Soufflot. Spreek ek het reg uit? Ja. S-O-E-F-F? Ja, L-O-T. Ja, asseblief. Ja, nee, somme net. Sê vir Linda sy moet huis toe kom.
Linda! Linda! Gemet! Ek sê jy opgesoek het, maar toe jy daar... Weet jy, ek het gehuil? En wat denk jy, miskien het ek gedoen? Waarom het jy geweet? Is Johan, hy het my gebel. Maar kom ons gaan sit daar en so gesels. Ons is te baie moe te praat. Ons sal ons overstap. Stad waar mens alleen behoort te wees, nie? Nee, ek dink is die eensaamste stad in die hele wêreld. Waarom het jy nie vir Johan saamgebring nie? Julle sal maar vir julle wittebroods daar moet terugkom, hè? Maar wat maak jy dan nou, jong? Linda is toch nie... Ag, jemel, Sanet, ek moet net met iemand praat, anders gaan ek gek word. Ek kan nie meer nie. Wat is dit, ou maat? Ek het hom net so lief. Is my ma, nie? Jy mag haar nie toelaat nie, Linda. Ek kan teruggaan, om ek weet. Selfsugtig wees. En maak ons dit alles net vir my aangaan. Maar wat van hom? Om ons stadig aan te verskeur tussen my en haar. Om hom dag vir dag dop te hou en te sien wanneer hy spyt insluip. Of wanneer hy begin wonder of sy nie toch reg was nie. Dis altyd sy. Het sy al vertel van Jacques? Ja, sy het ons van Jacques vertel die aand toe ek en Johan daar geëet het. Sy sien blijkbaar daarna uit om my moeder ontwerper vir 'n skoonseun te hê. Sy was so na noppies met Jacques. Hy het ook net geweet hoe maar om sy pinkie te draai. En jy? Ek was 'n bietjie skrikkerig. Jy ken my mos. Ek was my hele lewe lank maar altyd in die bondel. Dis nie klomp. Of op my eie. Van alleen wees saam met 'n man. Jy weet... Mens begin naderhand vergeet dat daar iets spesiaals kan wees tussen 'n man en 'n vrou. Iets meer as net maats. Jacques was so anders as enige iemand wat ek nog ontmoet het. Hy was so bedagsaam. Hy het my in Parys leer ken. Parys wat so anders is as die Parys van die oppervlakte. Stad wat in die lente iets is wat binne jou gebeur asof jy nie helemaal op die aarde is nie. Asof jy sommer enig iets hals kan doen, sommer aan die hardloop kan gaan, lawe dinge doen of sing en lag. Is dat van lief, he? Ek het gevoel... Vir die eerste keer in my lewe het Jacques my laat voel soos 'n vrou. O, Lynn, ek het myself nog nooit so gesien nie. Maar jy sal verstaan, dit was asof my oopgevou het soos 'n mens 'n roos oopvou. So blaartjie vir blaartjie totdat ek niks meer bang was nie. Hy het vir my gesê mens lewe net eenmaal. Maar in Parys... In Parys leef een mens dubbel. Dis nie een stad nie, dis een manier van lewe. Jy weet nie waar jy gister was nie en jy weet nie waar jy morgen sal wees nie. Jy het net nou, en nou is dit, het hy gesê, ek en jy. Ek en jy. Toe ek teneergedruk was, het Jacques my moed ingepraat. En toe ek huis toe verlang het, het hy my opgebeer. Hy het my genooi om na sy niets te skepinge te gaan kyk. En toe is ons saam na sy ontwerpplek.
ek maar net geweet het. Hoe kan mens weet as jy iemand lief het? En ek het hom lief gehad. Ek het in hom geglo. Hy was die eerste mens wat ek saak gemaak het. Wat ek gedink. Ek word maklik moeg deesdae, net 'n bietjie rus. Jy, maar die wêreld akkedeer nie met jou nie, Sanie. Dit kan ek sien. Vroeger was daar geen einde aan jou energie nie. Hoe lank gaan jy bly? Nee, so maklik gaan jy nou weer by my bykom nie. Van gister af laat jy my praat en praat, maar jy kry parents weg, laat ek nie by jou kan uitkom nie. Nou wil ek weet, daar's iets fout nie, my maat. Dis al weke, dis al maande wat ek met iemand wil praat, maar ek is bang. Ek kan nie meer nie. In die ou dae het ons alles vir mekaar vertel. Dis net so banaal, dis ek verwag op haar, Belinda. Ek het al alles oorweeg. Om hier af te spring ook. Baie keer. In die nagte as ek lê en dink aan wat ma sal sê. En daarna, wat het toe van hom geword? Toe ek agterkom, toe kom vertel ek is in die moeilikheid. Het net na my gekyk en gevra. Well, what are you going to do about it? En nou? En nou is alles verby. Eintlik wens ek net ek was dood. Mens kan nie op 'n lewe as die wêreld teen jou draai nie. Ons moet aanhou lewe. Ons al twee. Dit help nie om te probeer vlug nie. Mens kan nie wegkom van jouself nie. Ons gaan nou jou goedjies pak en so gou moontlik wat ek jou terug huis toe. Nee, Helen. Ek kan nie. Jy kan, want ek kan nie weer teruggaan nie. Ek kan nie my ma so in die gesig kyk nie. Jy kan, want dis waar jy hoort. Dis waar ons albei hoort. Nie een van ons twee is baie sonnig op die oomblik nie. Want ons gaan terug. Ons al twee. Ons al drie. Jy sal my nie in die steek laat nie, Lin. Jy sal by my bly. Sal jy, Lin? Ek sal elke oomblik van elke dag by jou staan. Kom nou. Die son is nie meer hier nie, maar hy is nog daar. Kom. Kom ons gaan huis toe. Hallo? Die sentrale is op die lijn, dokter. Daar is een dringende fonogram van Parijs af. Zal ik het nemen? Schakel maar door, sister. Hallo? Ja? Die boodschap is, ontmoet mij op die lughaven vrijdag ferry. Kom van Linda. Ons zal ze je afschrift stuur, dokter. Dank je. Dis al wat gebeur het. Terwyl julle almal gedink het ek is besig om pianiste van wêreldformaat te word. En as dit nie was vir Linda nie. Ek was self graag gekom, maar ek was te bang. Jy moes lankal teruggekom het. As ek dink dat jy al hierdie tyd alleenig was. Hoe ver is jy nou? Ver. 7 maande, miskien 'n bietjie meer. As ek daai vent aan die hande kry. Die bliksem. Al die tyd daar is ek gedink het aan hier. Ek het my min gedink aan mense, ek was bang vir hulle. Ek het altyd gedink as ek net weer kan terugkom by die see, want die see sal verstaan.
En jy? Maar natuurlik verstaan ek. As 'n mens in 'n krisis nie op jou eie familie kan staatmaak nie, wat help dit om 'n familie te hê? Maar male. Ek sal aan nooit weer na sy kan kyk nie. Dit sal sy my nie vergewe nie. Jy sal eers vrede vir jouself hê wanneer ons dit met hulle almal reggemaak het. Sy sit en wag op my prestasies en nou kom ek terug met dit. Sy sal nie, nooit nie. Na alles wat daar in haar is, Sanet, bly sy nog ons moeder. Ek is bang, julle. Ons sal saam met jou gaan. Ons sal by jou bly. Na Linda. Ek kan nie weer terug gaan soen toe nie, Johan. Nie na wat nou hy aan... Dink jy dit is vir my maklik? Nadat sy vir my gesê het om te kies tussen haar en jou. Is dit wat gebeur het? Ek wil jou dit nie aangedoen het nie. Sy saam gaan, Linda. Jy het my tot hier gebring. Ek kan nie meer sonder jou verder alleen gaan nie. Ek... Hoe kan ek jou weier as jy my nodig het, Sanet? Sal jy gaan as ek saam gaan? Ja. Ek weet dit moet. Mag jy my net kans, ek is nog so. Daar het ek klaar deur die eensaamste hel gegaan. En as dit nie vir jou was nie? En nou ons? Wat van ons? Ons? Ek en jy. Waarom moet jy die boodskap bestuur dat ek moet kom? Omdat ek jou lief het. Omdat ek jou nou eers lief het. Omdat ek nie sonder jou kan... Nee, nie omdat ek nie. Maar omdat ek jou gelukkig wil maak. En nou het jy teruggekom. Ek het teruggekom. Maar niks is nog helder nie. En op die oomblik is Annette belangriker as ons. Niks is nog opgelos nie, Johan. Jy weet het self. Al wat ons kan doen is om te probeer, te wag en niks te doen nie. Ons kan maar gaan. Is jy reg? Ja, as jy by my sal bly. Dierbare kind, hoe wonderlik om jou te sien. Waar kom jy vandaan as jou eksamens klaar? Wat 'n heerlike verrassing. Dag, mama. Maar jy lyk glad nie goed nie. Het hard gewerk. Papa. Dogtertjie, dis die mooiste verrassing wat ons nog ooit gehad het. Maar het was stout van jou om nie vir ons te sê dat jy kom nie. Kom sit. En jy het ook teruggekom, Johan. Ek moes vir Sanet huis te bring. Maar nou is jy hier. Jy's terug. Ons was nog altijd zo'n hechte familie. Maar jy sal vir sy net onder handen moet neem. Kijk hoe bleek is sy. Net een beetje goeie Zuid-Afrikaanse son en sy is allemaal gul weer reg. Buitendien, sy het net hard gewerk. Om haar moeder te plezier, my kind, ek is so blij en ek so trots op jou. Was het weer een onderscheiding? Ons moet iets reël. As ek net geweet het. Johan, jy sal moet help met die reëlings. En nie sommer so wat hy nie, dit moet een wees wat die kat sal onthou. Al by my kinders, terug by my. Maar asseblief. Sanet is nie gezond. Maar dit kan ek mos self sien. Wel, ons kan seker een week of twee wacht. Dan doos meer tyd om te reël. Dis nie een kwestie van een week of twee nie, maar. Dis ernstiger. Dis waaroor ons hier naartoe gekom het. Maar sê dan wat daar mekeer, man. Ons het toch goeie dokters? Geef my net een kans om klaar te praat, want ek wil nie julle met oordeel voor julle dit nie alles uitgehoor het nie. Wat bedoel jy met oordeel? Mam, my kind, laat ek jou help met haar jas. Is so warm hier in die huis. Sanet, wat het jy aangevang? Ek wou dit nie gehad het nie, ma. Sanet het maas op hierdie oomblik baie nodig. Hoe durf jy my soets aandoen? Kyk hoe lyk jy. Kry nie skaam nie. Wacht nou eerst vrou Gele kans om klaar te praat. Ek wil niks meer hoor nie, ek het genoeg gesien. Jy sluip soos een skelm die land in sonder om enigiemand te laat weet. En dank jy die vermetelheid om na my toe te kom.
Wat gaan ons vrienden daarvan sê? Ma, moenie, moenie. Bedwing ma, asseblief. Moenie jy nog saam praat nie. Eers sê jy met jou skorrie morgen hier naartoe bring, en dan sê weer jy met jou sister. Dis die soort kinders wat ek het, dis die damp wat ek krijg. Bom. Dis jou eie kind met wie jy praat. Dis sy net wat daar staan. Sy net ons dochter wat ons maande laas gesien het. Laat ons minstens probeer om hierdie saak op 'n beskaafde manier te bespreek. Beskaafd? Was het 'n beskaafde ding wat hierdie slet aangevang het? Asseblief, moeder. Gee my net kans, ek wil alles vertel van die begin af. Wil jy luister nie, ek wil niks hoor nie. Jy het hierdie huis in skande gedompel. En dit na alles wat ons vir jou gedoen het. Dat is dit waarom jy so graag oor see gaan studeer het. Maar het was nie ek nie. Dit was ma self wat aangehou en aangehou het. Luister as ek praat. Oh, dit is die reine waarheid, man. Dit is nie ter sake nie. Ons moet 'n oplossing probeer kry vir ons dogter. Ons dogter? Die dogter wat ek gehad het, het skande oor my gebring. Ek het geen dogter meer nie. Vrou, maar weet nie wat ma daar sê nie. Met jou is ek lank al klaar. Ek kan nie meer nie. Ek kan net nie meer nie. Dit is nie dit wat ek hier kom soek het nie. Dit is reg, hardloop. Trap uit my huis uit. Ek wil jou nooit weer voor my oë sien nie. Sanet. Ek is jammer, sis. Ek het nie geweet dit gaan so wees nie. Kom, jy moet gaan rus. Nee, Johan, nee. Ek wil alleen wees, asseblief. Maar jy kan nie. Nie in hierdie toestand nie. Ik wil nie meer praat nie met niemand nie. Laat my alleen. Ek sien niks oorkom nie. Goed. Maar moenie jy bang wees nie, hoor. Ek gaan nou met ma praat. Ons gaan geen doekies meer omdraai nie. Daar was baie keer in die verlede toe ek my vir jou moes skaam. Daar is kant is niks teen vandag nie. Jy keur Sanet se daad is goed. Ek keur dit nie goed nie, my vrou. Maar die liewe hemel weet, ek kan nie my enigste dogter ook nog verwerp nie. Ek verwerp haar. Wil haar nooit weer voor my sien nie. Sy en haar hoerkind. Julle sal my nooit daarvan oortuig nie. Dis nie 'n kwessie van oortuig nie, Yvonne. Dis 'n kwessie van menslikheid, regverdigheid, noem dit wat jy wil. Ouer liefde. 'N mens is tog iets aan jou kinders verskuldig. Mens sou dink dat 'n kind ook iets teenoor sy ouers verskuldig is. Maar dan seker tog nie dit nie. Sanet was 'n blote kind toe maar oorsee gestuur het of 'n matige Laure inhoes. Nie vir haarself nie. Sy was so beskermd grootgemaak. Wat het sy van die lewe af geweet? En toe sy in 'n situasie beland waarin sy radeloos was, wie toe die man aan haar opgedring? Wie toe gepraat van skoonseuns en trou en die hemel weet wat nie alles nie? Trou het ek gesê, trou, dis anders as om... Dat sy soos 'n barbaar te keer gaan. Kan jy dit goed praat? Kan jy dan nog sê dat sy nie verdien om gestraf te word nie? Gestraf? Maar nie verwerp nie. Is sy nie al genoeg gestraf nie? Sy het soveel verdier as wat enige mens kan verdier. Kans vandag, Yvonne. En ek begin dink dis jou laaste kans om te besluit waarom dit gaan. Om hulle of om jou. Om jou kinders te behou of om finaal van hulle af te skeur. Wat help het om kinders te behou? As het in koste is van alles wat jy ooit aan geglo het. As het in koste is van alles wat jy self is. Thank you.
Ons kon niks vir haar doen nie. Sandy wou net nie saamveg nie. Thank you.